So dit beteken God beweeg. Dit beteken dat God is nie op een plek deeltyd nie. Want hy sê die Gees het die wiele laat beweeg, die wesens het gevolg en bokant dit het God gehang. Ek wil vanoggend vir jou sê, weet jy wat? God ontmoet jou daar on the road of venture. Dis waar jy sy ware glorie sien. In die binnekamer ervaar jy hom. Maar is eers daar op die speelveld van die lewe waar jy kan sê, "Wow, daai was die ekkie." Dis waar God ons ontmoet. Wanneer die wonderwerke beginne gebeur. Wanneer die geleenthede begin kom, wanneer dinge vir my te veel raak en sê, "Here, kyk net hoe seën U ons." Jy sien, man, dis op daai stadium wat ek kan sê, "Ja, dit was nie hierdie persoon nie." Dis waar God ons wil bring. Is hy wil ons bring op daai plekke in ons lewens waar ek en jy nie meer kan sê, "Ja, ek dink dit was so 'n bietjie van my ook nie."